In verskeie areas van die lewe inspireer rolmodelle ons om te presteer. Name soos Ronaldo en Messi in sokker, Michael Jordan en LeBron James in basketbal en Usain Bolt in atletiek. Vir jong Adventiste predikers in college mag rolmodelle insluit E.E. Cleveland, Charles D. Brooks of Mark Finley. Maar wie behoort ons uiterste rolmodel te wees wanneer dit kom by gee? Dwars deur die geskiedenis het baie individue ander geïnspireer deur hulle vrygewigheid teenoor God. Een staan egter uit bo almal, God self. Johannes 3 vers 16 openbaar dat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Daar was niks meer kosbaar wat God kon gee as sy enigste seun, Jesus nie. 'n Demonstrasie van weergalose liefde in die geskiedenis. As sy kinders en volgelinge word ons geroep om God se voorbeeld van gee na te boots. Die aanbieding deur sy genade, die beste wat hy aan ons toe vertrou het. Die dringende sending om die evangelie te versprei aan diegene wat dit die meeste nodig het, dring ons om na God as ons rolmodel in vrygewigheid te kyk. Soos wat ons ons tiende en gelofte, gereelde en sistematiese offergawes terugbring, mag ons ons begeertes laaste stel en God eerste.